Europa is in opstand. Die gewone burgers van Brittanje en sekere ander lande het in opstand gekom teen hulle regerings se hantering van 'n verskeidenheid van onderwerpe. Hierdie afgelope naweek het daar letterlik derduisende, as dit nie miljoene is nie, bymekaar gekom in Brittanje, jou Brit, om beswaar te maak teen immigrasiewette, die immigrante, onwettige immigrante, dan die onwettige immigrante geweld wat daar plaasvind, die aanvalle op die gewone Britte, hulle ongelukkigheid met die regering van Keir Starmer wat net eenvoudig besig is om hulle in 'n oorlog in Oekraïne in te sleep. En dan die feit dat mense toegesluit word vir dit wat hulle op sosiale media sê, die kwessie rondom die vryheid van hulle Christelike geloof wat beperk word, waar Islam nou bevorder word, en dan die algemene ding, die beperkings op sosiale media.